Dit het ek vir julle gesê, dat julle in my vrede kan hê. In die wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. Welkom by Geloofspad. In Johannes hoofstuk 16 vers 33 spreek Jesus woorde wat beide vertroosting en moed aan elke gelowige bring. Hy erken die verdrukkinge van hierdie wêreld terwyl hy ons verseker van 'n vrede wat alle aardse stryd te bowe gaan. Hierdie woorde is deur Christus gespreek op die vooraand van sy mees pynlike beproewing, maar hy bly 'n baken van hoop vir ons in ons donkerste oomblikke. Jesus het geweet watter pad hy op die punt was om te loop. Verraad, lyding en dood. Tog het hy die tyd geneem om sy disippels voor te berei vir die stryd wat voorlê het. Nie net vir hulle nie, maar vir almal wat hom sou volg. Hy het hulle gewaarsku dat die wêreld verdrukking sou bring. Die wêreld sou uitdagings, pyn en selfs vervolging bied. Maar ten spyte van dit alles het Jesus vir hulle 'n belofte van vrede gegee. Hierdie vrede is nie die afwesigheid van konflik of swaarkry nie, maar die teenwoordigheid van God te midde van dit alles. Dit is 'n vrede wat saam met verdrukking bestaan, 'n vrede wat rus in die versekering dat, alhoewel ons beproewinge in die gesig staar, ons nie alleen is nie. Jesus het reeds die wêreld oorwin. Hy het die grootste beproewing in die geskiedenis in die gesig gestaar, die skeiding van sy Vader aan die kruis, en het as oorwinnaars uit die stryd getree en die mag van sonde en dood gebreek vir almal wat in hom glo. Hierdie vrede word in hom gevind. Dit is 'n vrede wat voortvloei uit om in Christus te bly, op sy oorwinning te vertrou en in die waarheid van sy beloftes te leef. Net soos 'n boom in die grond gewortel bly, word ons geroep om in Christus gegrond te bly en ons krag en vrede van hom alleen te put. Die wêreld gooi dalk storms oor ons pad, maar ons vind skuilings in die onwrikbare vesting van Jesus. Kom ons bid. Vader, dankie vir die vrede wat verstand te bowe gaan, die vrede wat net kom uit die in Christus wees. Te midde van die uitdagings en beproewings waarmee ons te kampe het, help ons om te onthou dat Jesus die wêreld oorwin het. Mag ons harte rus in sy oorwinning en vertroosting vind in sy woorde van versekering. Versterk ons geloof en mag u vrede altyd met ons wees. In Jesus se naam, amen.